followers. John was committed, and he was devoted to the proclamation of truth. No one in Scripture except the Lord Jesus had more to say about the concept of truth. His joy was proclaiming the truth to others and then watching them walk in it. His strongest condemnation for those who perverted the truth and led others astray, especially if they claim to be believers. Now there's a certain family in this city of ours, sitting in the front row of certain churches. And yesterday I heard that they were also involved in money laundering and all of those things. This lady said to me, Johan, they have all-night prayer meetings, and then the next day they come and they pervert the truth, and they compromise, and they do this and that and the other. Now I went to the Bible this morning, and I just made a test. The word truth. In Matthew, the word truth only appears once. In the book of Mark, only 3 times. In the book of Luke, none whatsoever. But in the book of John, 25 times. In all the letters that were written, that's from Romans to James and Jude, the word love appears 56 times. In all of those letters. In the 3 letters that John wrote, 1 John to 3 John, it appears 20 times. John was the apostle of love. Now, in 3 John 1 verse 4, John says, I have no greater joy than these, to hear my children walk in the truth. His passion for truth fueled his concern for the sheep who might be deceived by false teachers, and his warnings about them to take up much of 1 John. He had no problem about identifying as false prophets and antichrists those who tried to pervert the truth, even proclaiming them to be demonic in nature. These were people, hierdie was mense wat gepreek het, hierdie was mense wat veronderstel was om die woord van die Here te verkondig. Vanoggend, ek was op soek na iets, en ek het 'n sekere persoon gaan opsoek, want ek wou iets kry van hom. En ek wil nou nie naam noem, maar ek kry dit toe, en ek sien hierso, en ek sien 'n kommentaar. En daar word geskryf deur professor Johan Malan. Nou Johan Malan het hier in Mount Pleasant gebly, nie ver hiervan af nie, in Emeraldstraat. En ek was so kort hier in die bediening, nog gips aan my been gehad. Toe kom, hy was 'n professor hier by die universiteit, toe kom professor Johan Malan na my toe, en ek het my buite gekry, ek was besig om iets te doen. Ons het 'n konferensie gehad wat kom, en ek was besig daar, en hy kom na my toe, en hy stel homself voor, en hy het vir my gesê, ek wil, die Bybel sê ons moet die sondes aan mekaar bely, en ek wil dit aan jou bely, en hy gebly, en kan nie, hoef nie te sê wat hy bely het nie. Maar nou wil hy toe nou uiteindelik gegaan, en hy het 'n professor geword, en hy is deel van 'n sending, en hy het gekyk na hierdie ou wat hy hom geadmireer, hy het hom bewonder vir dit wat hy wil doen. Maar die ou het aan die einde van die dag, het hy op 'n sekulêre wyse probeer om God se werk te doen. En hy het verloor. Hy was Amerikaner, en die spesifieke Swaziland het hulle toe gesê, wil hierdie Amerikaner kom en al die grond van hom vat. Sy intenties, his intentions were good. But the way he went about it wasn't right.
Hy het 11 mense gehad wat daar kom bedien het en aan hulle het hy gesê, om die mense te bereik, moet julle nie Christus preek nie. Om die HIV-probleem te probeer oplos, moenie iets doen nie. Doen dit op, kom ons gaan op die sekulêre manier, so that we can get the people. Ek wil vir julle sê, that person compromised the truth. Now, I don't know what happened to him. En daar is baie mense wat die woord van die Here, met die woord van die Here 'n kompromie aangaan, om in te pas by die wêreld. Ek dink amper die koning se naam is Joas. Hy het op 7-jarige ouderdom koning geword. I think it was Joas. I'm not sure. Ek het dit vanoggend gelees, maar van daai tyd wat ek dit gelees het tot nou het ek vergeet. Maar wat ek onthou is dat hierdie ouetjie, die hoofpriester wat daar was, het hom gehelp en hierdie ouetjie, daar staan geskrywe en hierdie koning het gedoen wat goed en reg was in die oë van die Here. En toe gaan hy en hy gaan met sy weermag en hy neem 'n plek in en hy oorwin hierdie ouens en hy vat hulle God en hy sit hom in die tempel. En die hoofpriester kom by hom en hy sê, hoe is dit dat jy hierdie God van die mense wat jy oorwin het, wat hulle nie kon beskerm nie, nou buig jy voor hom? En hy aan die einde van die dag het hy toe nou tweede. Hoekom vertel ek dit vir u? Want u sien, soms kan die waarheid of die leuen so naby aan die waarheid wees, that we don't notice the difference. And we start believing the lie, and before we know it, we are totally on the wrong side. Daarom wil ek vir u sê, wees versigtig na wat jy luister, en na wie jy luister. Then in 1 John 2 verse 1, he says, little children, it is the last time. And just as you have heard that Antichrist is coming, even now many Antichrists have risen up, from which we know that it is the last hour. Antichrist, anti-truth, 1 John 2 verse 26, these things I have written to you concerning those leading you astray. Ek sê vir u vanoggend, dat ek het nou nog gesê, wees versigtig na wat jy luister, na wie jy luister. Toets dit aan die woord van die Here. Toets dit aan die woord van die Here. Toets my goeders aan die woord van die Here. En as jy vind ek sê iets wat nie hier is nie, dan wat nie in die woord is nie, kom na my toe. En as ek verkeerd is, sal ek dit bely met groot vrymoedigheid. Want ek wil reg wees voor U. 1 John 3 verse 7, he says, little children, let no one deceive you. He who does righteousness is righteous, even as that one is righteous. And then, in 1 John 4 verse 1, beloved, do not believe every spirit, but try the spirit. Test the spirit. Try the spirits to see if they are of God. Because many false prophets have gone out into the world. By this you will know the Spirit of God. Every spirit that confesses that Jesus Christ has come in the flesh is of God. And every spirit that does not confess that Jesus Christ has come in the flesh is not of God. And this is the Antichrist you heard is coming. And even now is already in the world. Verse 4. You are of God, little children, and you have overcome them, because he who is in you is greater than he that is in the world. They are of the world, therefore they speak of the world, and the world hears them. We are of God. He who knows God hears us. He who knows God hears us. The one who is not of God does not hear us. From this we know the spirit of truth and the spirit of error. Hy sê hierso,
Hy sê, you are of God, little children. Nou, julle is nie almal klein seentjies en dogtertjies. Maar dieselfde boodskap kom na u en my toe. Wanneer ons voor die Here staan en wanneer ons verklaar, ons is wedergebore kinders van die Here, dan sê die woord van die Here vir my, dit is God wat ons in Christus geplaas het. Dit is nie uit ons eie keuse uit nie. Die Here het dit daar gestel en ons het gesê, Here, hier is ons. Vat ons, maak met my net soos wat u wil. Dan kom ek weer en sê, Here, opweef in my die tapisserie wat u in gedagte het vir my lewe. Those things that are difficult, those things that are not nice, those things that are uncomfortable, take them all and make me the way you want me to be. Nou, daar het egter 'n verandering gekom in hierdie lewe van Johannes, hierdie seun van donder, hierdie ou wat vuur wil afroep en wat die mense wil keer om in die naam van Jesus duiwels uit te dryf. Hy het gegaan tot die apostel van liefde. Hy was ook deur die ander disippels gesien as die een wat Jesus liefgehad het. Johannes word genoem die een wat Jesus geliefgehad het in 4 skrifgedeeltes in Johannes. Johannes 13 vers 21. Toe Jesus dit gesê het, hy in sy gees ontsteld geword en getuig en gesê, voorwaar, ek sê vir julle, een van julle sal my verraai. En die disippels het na mekaar begin kyk en twyfel omtrent die een van wie hy dit gesê het. En een van sy disippels vir wie Jesus liefgehad het aan tafel teen die bors van Jesus gelê. Simon Petrus knik vir hom en sê, en vra dat hy moet vra wie dit kon wees van wie hy spreek. En hy val op die bors van Jesus en sê vir hom, Here, wie is dit? En Jesus het hulle geantwoord, maar op een of ander manier het hulle nie besef, dit is die antwoord. Judas. Judas het hom verraai. Kom ons kyk net vir 'n oomblik na Judas. Judas was daar toe hy die brode en die visse verneder het. Judas was daar toe hy Lazarus uit die dode uit opgewek het. Judas was daar toe hy die blindes laat sien het, die dowes laat hoor het, die lammes laat loop het. Hy was daar. Judas het die waarheid geken en op een of ander manier het hy Jesus verraai en hy die prys daarvoor betaal. Die ander gedeeltes is in Johannes 20 vers 2, 21 vers 7 en 21 vers 20. Ons sien dat die tweede brief van Johannes gevul is met verklaringe van sy liefde vir die uitverkore vrou en haar kinders. 2 Johannes 1 vers 1. Dan skryf hy en hy sê die ouderling aan die uitverkore vrou en haar kinders wat ek in waarheid liefhet. En nie ek alleen nie, maar ook almal wat die waarheid leer ken het. En terwille van die waarheid wat in ons bly en by ons vir ewig sal wees. Genade, barmhartigheid, vrede sal met julle wees van God die Vader en van die Here Jesus Christus, die Seun van die Vader in waarheid en liefde. Nou Woest skryf oor hierdie vrou. En dis want ek wil die dames bemoedig. Ek weet in die Bybelse tyd wil die mense vir jou sê dat die vrou het niks beteken. Arme bruidegom gistermiddag sê ek vir hom, sy naam is Reinou, ek sê vir hom, Reinou, jy tel nie vandag. My is nou so chicken en hy sê, ek weet. Maar in daai tyd was dit anders te gewees. Ek wil vir u sê, Woest sê, women occupied a prominent place among the Greeks at this time, which fact, together with the character as a Christian, would account for the fact that she was so well known in the 1st century church. Her home was the meeting place of the local assembly, there being no church building in those days. Elect is the Greek word ekkletos. It means one picked out or chosen. Or the church means, the word there in the Bible for church means ecclesia, the called out ones.
The reference is to the fact that this lady was one of the elect of God, one of the chosen out ones of God, chosen out from among mankind by the sovereign grace of God for salvation.